Nou ja, dis maandagmorgen, die eerste maandag vir oktober, die mooiste maand. En goeiemorgen van my, Frans Obote, en welkom bij vanoggends uitsending van Groot Plaas. Elsa neem een welverdiende blaaskans hierdie week, en dis kuier ek tot volgende maandagochtend saam hier op Groot Plaas. Vanoggend gesels Gerard Verdoren van CropLife SA oor sprinkane wat abnormaal vroeger uitbroei. Hy deel sy bekommernisse, maar ook wenke, zodat boere vroegtijdig weet hoe om effectief op te tree. Verder gesels ons ook oor plaagdoderhouers, maar eers vir die jongste landbonies. Vanaf eerskomende woensdag 7 oktober is die prijs van petrol goedkoper. Netwerk 24 berig die nuus is gister deur die departement van energie aangekondig. 95 oktaan petrol sal 23 cent per liter goedkoper wees en die prijs van 93 oktaan 32 cent per liter. Boere sal bly wees om te hoor dat die groothandelprys van diesel met 'n swaalinhoud van 0,05% met 90 cent per liter daal en die van diesel met swaalinhoud van 0,005% met 93 cent per liter. Die daling in pryse kan toegeskryf word aan die sterker vertoning van die rand teen die dollar, as ook die daling van Brent olie se prys. Afriforum sê die feit dat die regering toegee dat byna 900 plase wat aan die staat behoort onderbenut is, bevestig weer dat onteiening sonder vergoeding op 'n ramp afstuur. Hierdie erkenning is verlede donderdag deur die minister van Landbou, Grondhervorming en Landelike Ontwikkeling Tokadidiza gemaak. Afriforum se adjunkuitvoerende hoof Ernst Roots sê die beskikbaarstelling van hierdie plase aan die publiek in die vorm van huurkontrakte van 30 jaar vererger die probleem. Die LER vir onderwys in die Oos-Kaap, Ufundi die Legade, wil hê landbouwetenskappe moet 'n verpligte vak in die provinsie word. Hy het gepraat tydens die amptelike opening van die Hoër Landbouskool Gobizizwe in Tkise naby Mthatha. Gade het gesê om die vak verpligtend te maak, sal inwoners van die provinsie toelaat om tot die provinsiale landbousektor by te dra, aangesien dit 'n belangrike dryfveer in die plaaslike ekonomiese ontwikkeling van die provinsie is. Daarmee dan vandag se landbounuus. Jy is ingeskakel op Groot Plaas, Dr. Gerard Verdoren, operationele en rentmeesterskapbestuurder van Crop SA South Africa of Crop Life SA, kyk vanoggend saam via Zoom om te gesels oor die probleme wat Namibiese sprinkane vir Suid-Afrika kan inhou. Gerard, goeiemôre, baie welkom by Groot Plaas. Goeiemôre, môre, dankie. Nou ja, kom ons begin, Gerard, weet jy, daar bestaan vrese dat die sprinkaanplaag van Namibië na Suid-Afrika kan oorspoel. Kan hulle regtig so ver beweeg hier oor na Suid-Afrika toe en het ons self in Suid-Afrika ook maar sprinkaan en sprinkaanplaag wat ons van tyd tot tyd mee te doen kry hier in Suid-Afrika nie? Ja, kyk, dit is baie bekend dat Suid-Afrika, Namibië en Botswana het hierdie periodieke uitbrake van sprinkaan en ons het die laaste somer was daar 'n redelike ernstige uitbraak gewees in die Kavango-streek van Namibië, waar daar 'n geweldige sprinkaanuitbraak was. En ek het die foto's gesien en ek het nog steeds die opinie, dit was die rooi sprinkaan, nie soos by ons die bruin sprinkaan, wat in die Karoo voorkom nie. En jy moet verstaan, as die klimaatstoestande korrek is, namelijk die regte temperature en genoeg reën, dan breek die sprinkaan uit, hulle trek ooste kant toe, hulle gaan lê weer eiers en binne 'n paar weke is daar 'n opvolgende generasie en hulle beweeg altyd ooste kant toe en suide kant toe. So as die weerstoestande hulle self korrek gedra, dan kan daai sprinkaan wel oorbeveeg oor Namibië en oor Ngamiland en Botswana en Suid-Afrika te veral in ons noordelike provinsies. En dan dieselfde gebeur die suide waar die treksprinkaan voorkom. Dis 'n ander spesie, naamlik die breinsprinkaan. En hulle droë gebiede van die Kalahari en die Namib waar hulle kan uitbroei. Daai sprinkaan is maar altyd gekoppel aan ons eie sprinkane van Namakoland in die Karoo. So as die weer saamspeel, is daar 'n baie goeie kans dat die sprinkane Suid-Afrika en Namibië kom as hy amper gedeel kan word tussen die twee lande. Jo, Gerard, dit klink verskrikkelijk en ek sien die prentjies wat op die skerm is, lyk ook verskrikkelijk en het voel amper asof mens niks daar kan doen nie. Sê my net, het Suid-Afrika onlangs in die verlede sprinkane uitbraak beleef en indien wel, hoe groot was die omvang daarvan gewees? Ja, ek het nogal verwag, hier is so rondom November maand se kant waar sprinkaan uitbraak by ons sal kom, want kyk, die Karoo was geweldig droog, in so mate dat dit eintlik met die Karoo ekonomie en selfs die wild in die Karoo amper uitgewis, en toe kom daar reën in baie dele van die Karoo wat besonder goed was, en dit sê vir jou, daar is altyd 'n sprinkaan storie op pad. Ons het in die Karoo sprinkane gehad, veral in die meer sentraal gedeeltes hier vanaf Koelsberg
en verbaasend genoeg dwarsdeur tot de ander kant graaf net voorbij. En my kommendes was toe ek nou onlangs hier afgereid van Gauteng af na Port Elizabeth toe, het ek selfs in die koue deel van die land het ek springkane gesien wat nog steeds gevlieg het. En ek het die grootste skok in my lewe gehad maandag verlede week toe boer my bel uit Victoria West en daar die Vredesburg omgebied en moet sê vir my daar's 'n gewellige uitbraak van springkane. Nou gewoonlik sit ek rustig en wag. En jy berei jouself voor om te weet kom November en kom die hitte en die eerste reën dan spring die springkane uit en hierdie jaar is daai springkane ontploffing is heeltemal te vroeg. So ek het 'n ernstige vrees dat ons hierdie jaar gaan sit met 'n moontlike pandemiese uitbraak van springkane oor die hele Karoo gebied in Suid-Afrika. Genadig Gerard, dan weet jy wat is my ontstellend is, jy weet ons bid allemaal vir reën en dat daar reën val vir al die plante om te groei, maar saam met dit is daar ook maar dan nou hierdie amper mens kan amper sê tragedie van springkane wat dit ook moontlik kan uitbroei, jy weet saam met dit. Die komende seisoen het jy nou gesê jy is regtig bekommerd. Het ons 'n effektiewe beheerstelsel in plek om dit te kan beheer? Ja, ek moet sê, kyk, ons hoor maar vir al die verval in staatsdepartemente, maar daar die direktoraat, hulpbronbewaring in departement landbou, wat verantwoordelik is vir springkanbeheer en strooibekvinkbeheer, is regtig waar skerp op hulle koppe. Dit sal nou nie, mens kan nie sê, hulle gaan 100% die springkanplaag onder beheer hou en hulle vinger op die pols hou nie, maar in die laatste seisoen met die uitbraak waar hulle was, wat nou nie ernstig was nie, het hulle wel die springkan ordentlik beheer, en ek is in direkte kontak met 'n klomp van die springkanbeamptes en met Gert Grywenstein op die aard by die hoofspringkanbeampte is. So, en hulle is gereed met hulle rugsakspuite, daar's bakkies en daar's ook 'n hele klomp boere en werkers wat opgeleis om wel die springkane te kan beheer. En die goeie ding van die laaste seisoen was dat hulle het altyd die aanmeldings van die boere gekry en dan word die springkane beheer as hulle net uit die grond uitdop. Met ander woorde, ons plaas van die klein rooi baadjies op die voethangtjie wat ons stap. As ons hulle beheer met die pretrietplaagdoders, is jou impak op omgewing is so te sê nul. Effektief is gewellig hoog en het kost baie goedkoper. Want as ons gaan kom by 'n plek wat hulle gehad het in soos in die Sahelgebied in Kenia en daai plekke waar jy moet vleerswerms bespuit, het jy daai oorlog verloor. Maar jy moet ook mooi verstaan dat as die Karoo nou goed datreend, gaan daar 'n baie goeie plantegroei ook wees. In ander woorde, die springkane se impak is nie so gewellig op die Karoo in 'n goeie jaar, want kyk, hulle eet wel baie van die plante van die Karoo op, maar die boere weet al daai bemesting wat die springkane pleeg met hulle misselgoed, die laat die plante baie vanaf jou uitgroei en gee vir jou gewellige goeie herlewing van die veld. So, dis 'n geval van as 'n balans tussen dit wat die natuur aanbied en dit wat die mens aanbied. En ek is daarvan baie oortuig dat ons departement landbou se springkaanspan sal die probleem onder beheer hou. Maar dan met die boere saamspeel en die aanmelders doen as hy elders in die Suid-Afrika op hulle plaas springkaan uitbreek. Gerard, miskien kan ek jou so vra, as mens springkaan gewaar, is dit al reeds te laat? Nee, jy gaan nie weer aan springkane tot die springkane begin uitbroei nie. En ek dink maar, jy moet miskien maar vanmôre my selfoon vir die luisteraars of vir die kykers gee, dat as enige iemand enige springkane sien in die Karoo gebied, moet hulle my net 'n WhatsApp stuur met 'n foto. Ek kontak dan die springkanebeamptes, het sy op die aard of in die gebied wat hulle voorkom. Ons gee die inligting deur en die span aktiveer hulle self en gaan uit en kyk of dit nodig is om hulle wel te beheer. Want hoe vinniger 'n ou optree, hoe makliker en hoe beter. Nou, wat boere ook baie keer doen, en dit is veral in die Karoo, maar onthou nou, ons skaapgetal is bietjie af, so dit gaan miskien nie so lekker werk nie, maar wat hulle baie keer doen, as die springkane net begin uitbroei, dan vat hulle skaaptrop en hulle jaag hy skaapentrop op en af oor daai uitgebroeide springkane en hulle trap daai springkaan swermpies heeltemal totaal amper weg en dat jy eintlik nie nodig om die pretrietgifstowwe te spuit op die goed nie. So die boere doen nog baie ander planne om die springkane beter te beheer, of hulle vat befoete 'n groot seil en sleep hom agter die trekker aan in die veld of agter die bakkie aan en hulle vernietig dit goed op 'n meganiese manier. Met ander woorde, daar sal klaar 'n baie goeie, kom ons sê maar, geïntegreerde plaagbeheerstelsel vir die springkane betreffende die Karoo waar boere al oor jare heen als gedoen het om die springkane onder beheer te hou. Harald, jy het nou gesê daar ouens kan vir jou WhatsApp stuur, het jy daar 'n nommer beskikbaar? Hoe kan hulle jou kontak? Ja. Hulle kan my gerus 'n WhatsApp stuur of self skakel op 082-446-8946. En onthou dan, die Karoo boere gaan in elk geval 'n kontak hê met hulle springkanbeamptes. As hulle nie het nie, dan kontak hulle vir my en ek sal dit dag en nag deurgee
vir departement landbou om seker te maak almal weet waar die sprinkane is. Nou as jy sopas ingeskakel het, ons selfs met Dr. Gerard Verdoren van CropLife Suid-Afrika. Maar kom ons skuif so 'n bietjie die fokus Gerard van sprinkane na plaagdoderhouers en dan spesifiek die verwerking daarvan wanneer dit leeg is. Wat moet gedoen word met 'n leë plaas of liewer plaagdoderhouer? Kijk, die meeste plaagdoderhouers in Suid-Afrika is van die hoëdigtheid polyethyleen, daai dromme wat so aan plastiek gemaak het. Dit is 'n baie goeie kwaliteit plastiek en die verwerkers is mal oor die goed, want hulle maak 'n klomp ander kommoditeite daaruit. So die beginsel is, as jy by jou trekker staan en die drom is leeg, dan giet jy die drom oor die houer uit vir 30 sekondes. In ander woorde, jy dreneer alles moontlik uit die houer uit. En dan drie keer na mekaar vul jy die drom met 1/4 van sy eie volume skoon water. Jy skud hom vir 30 sekondes en jy giet daai spoelwater oor in jou tank en jy hou oor vir 30 sekondes. In ander woorde, in die periode van 5 minute kan jy jou drom, wat ons noem, drie keer spoel en op die manier haal jy 99,995% van al die plaagdoder uit die houer uit. Dit gaan in die spuiting tank in. En dan kap jy gat in die houer nie weer gebruik kan word nie. En dan beskou die SABS standaard 10405 en die padvervoerwet daai as wat mens noem 'n nominale skoonhouer. Met ander woorde, hy word nie meer beskou as 'n gevaarlike stof of 'n giftige stof. Hy kan vervoer word, hy kan verwerk word. En as jy kyk op die webtuiste van CropLife Suid-Afrika, onder die gedeelte wat sê container management, sal jy sien al die riglyne is daar en ook die lys van 75 verwerkers wat hierdie plastiekdromme sal vat by die boere en dan weer omskakel na ander kommoditeite. Want om 'n plastiekdrom nie te spoel nie en nie skoon te maak nie, eindig hy op as 'n gevaarlike stof. En dan moet jy allerlei permitting goed te sê om hy te berg op jou plaas of te laat wegvat in terme van die afvalbestuurswetgewing. Miskien kan jy so vra, Gerard, kan so drom weer gebruik word of so houer weer gebruik word vir drinkwater byvoorbeeld? Nee, dit is gevaarlik, jy weet. En almal sê het my, ja, maar as jy dromme skoon is, hoekom nie? Die beginsel is, sê byvoorbeeld daar staan 40 of 50 dromme wat nou almal skoon gemaak en iemand het een drom vergeet. En daai drom het tog 'n klomp iets in soos byvoorbeeld paraquat en iemand vat die drom per ongeluk en hy maak hom vol drinkwater. Dan is dit doodsaak en ek het al verskeie gevalle gehad waar 'n hele familie dood is as gevolg van die gebruik van 'n drom vir drinkwater of kookolie of tuisgemaakte bier of wat ook al. So ons sê vir die mense 'n leë plaagdoderhouer mag nooit weer hergebruik. Jy weet, bly liewer weg dan, soos jy sê. So dit klink vir my of CropLife vir SA een stelsel in plek het vir die herwinning en verwerking van die plaagdoderhouers, nê? O, genade, lyk my ons het daar vir Gerard sopas verloor via Zoom. Bly gerus ingeskakel, ons is net hierna terug. Away at the bottom of the leg of lamb, the top side. Hidden gem of the leg of lamb. Okay, butcher, you're up. Thank you. Let me do my job. Turn around. I'm gonna take our top side out. Start on the hip bone. You can cut it down like that. So will we see just the tip of the knife going into the meat? Is that typical of how a butcher would remove the top side? Yes, because all the time we have to use the tip of the knife, so that we can go deep into some other steaks. So finding the bottom of the muscle means really just pulling it and seeing where it tears from. Sybil, what's your favorite way of cooking the top side? Actually, my top side, I like cutting it into stir fry or cutting it into cubes for my stew. And top side's quite a lean cut, so people who have a problem with all that delicious lamb fat would be well off taking the top side as a cut. Yes. So most people know a top side as being part of your leg roast. This is a great way to do a much quicker, expedited cook on a roast for lamb. All the cuts are being exposed. Then all I'm doing is just to do the final cuts. And there you have it, lamb top side, prepared by a butcher your favorite way. So, Kenan, where can people find out more about different cuts of the lamb? They can go and visit cookingwithlamb.com.
or to SA National Butchers Challenge, which is filled with loads of ideas of what to do with cuts of lamb. Good job, Sid. Suid-Afrika het tans 9469 wolprodusente. Die meeste van die produsente boer in die Vrystaat, met die Ooskaap en Weskaap kort op die provinsiesake. Daar is 2557 aktiewe wolprodusente in die Vrystaat en die distrikte waar die meeste wol produseer is Frankfort, Vrede, Smithfield en Harry Smith. Die Ooskaapse grootste wolproduserende distrikte is Barkly Oos, Craddock en McClare. In die Weskaap produseer Bredasdorp, Caledon en Swellendam die meeste wol. Ja, jammer dat ons daar vir Dr. Gerrit Verdoen van CropLife SA verloor het via Zoom, maar ons het gesels oor springkane en springkaanpla wat ook 'n bedreiging inhou vir Suid-Afrika, veral die Namibiese springkaan. So wees maar bedag daarop en soos hy gesê het, as jy dit gewaar, stuur gerus vir my WhatsApp by 082-446-8946 en dan kan hy vir jou meer inligting gee. Ons het direk daarna ook gesels oor leeplaagdoderhouers en die gevaar daarvan dat hulle heel wat baie goed skoon gemaak kan word, maar moet verseker nie daaruit weer drinkwater of drinkwater ingooi en daaruit drink nie. Dit kan 'n gevaar inhou. Dan sê, baie dankie dat jy saam met ons gekuier het vanoggend hier op Groot Plaas. Skakel gerus weer môreoggend in en dis om 5:30 wanneer ons gesels met interessanthede rondom die landboubedryf. Bly dan ingeskakel nou vir die Groot Ontbyt om 6:00. Vandag is Wêreldonderwysersdag en ons gesels onder andere met onderwyser en regskenner en dan ook menslike hulpbronkenner Marius Botha oor uitdagings in die onderwyssektor, as ook met Sunay Stofberg oor hoe sy as onderwyser die afgelope paar maande binne die COVID-19 pandemie die onderrigmodel en sisteem ervaar en hanteer het. Vir enige inhoudsvoorstelle stuur gerus 'n e-pos aan grootplaas@grootfm.co.za en om op die program te adverteer kan jy vir roline@bloudruk.co.za kontak. Dan sal geniet die res van jou dag en die res van jou week wat voor lê. Ons gesels môreoggend weer. Tot dan, totsiens.